Ons het hier ons het die Pinkster Oop se reunie gehad die Saterdag. Dus ek is die seremoniemeester. Ek vra toe vir hulle, waar kom hulle die verste vandaan? Ek sê toe Billy, die spesiaal uit Woester gekom. Hy sê nee, hy kom in vir 'n operasie. Vrydag. Hy het gister ingekom Dit is 'n dokter Melissa. Vir 'n operasie, toe sê hy vir hulle, hy boek vir môre uit. Hy Pa aan die woord. Die reunie toe. Jy weet, dit was Saterdag. Maandagmôre is dit. Tannie Esther, Herman, Sunny, van Angeline, en Ewie, Tannie Elise, Waar hy het my klas gedoen. Tannie Marius, en Frans, en Kaap, Daar is hier vroeg klaar. Agter staan Ma, Alicia, Gareth, Esther en Ja, tafel nog bestaan. een. Haas is van Rodas en dis Melissa. Ja, Pamela, Los. Sit hier, ons werk jou broek met hy stof. Loop hy nat broek. Ek gaan nou weer daarin dip. Waar is skoon my kind? Hè? Kom maar hier by my verby. Nou is hy so baie. Maar beter is lyk ook maar so. Ja, beter is lyk ook maar so. Beter is maar 'n bietjie lyk. Luister, waar is jy besig? Hou net op. Esther, talig geskryf. Sy pa gaan 'n bietjie kwaai en niks van jou van my. Daai jou daar stop. Hy kyk nie. Ja. Ja. Dis sy huis daai. Ja, nog. Hulle nog daar. Bly by langsaam. Kom by langsaam. Kom van rooi en kom kuier. Dat hierdie vertel. Ja, hy vertel die storie, ek vertel. Van rooi en van Joorsburg kom kuier by mekaar. En vader besluit in die aand dat hy en ma gaan op na die Jasper toe en om elke keer maar 'n loop. Jy nou hier tussen die bosse. Boetie. Dis toe nou net hier in die tyd wat die wat hierdie swart mense so begin nonsens maak. Ek weet nou is almal maar op jou senuwees so aan. Maar nou het hom van rooi en af kom op die koos hulle. En nou is ons besig om ons speel nou daar, nou sing ons en ons hou kerk en ons maak grap en nou kom van rooi en kruip nou al later aan op die vloer van lag soos ons nou aan. Maar nou het dit tussentyd donker geword. Nou, wie is dit nou? Julle wie? Ja. Wie is dit nou Het almal? donker geword en ek en hulle was nou daar, maar Marie wat nou vir hulle twee was. Wat? In die bad. Maar dit word nou donker en sy kom nou kyk waar ek en Dries is en by die tyd, so hulle nou sien dat vader is nie daar nie en dit is donker nou, ons is nie daar nie, toe hardloop Marie om vir ons te kom roep en vader is nou op pad af. En hy hoor hoe gaan hulle aan, hulle skree op die top van hulle stem, want hulle sit binne in die bad. En Marie het hulle gebad het. Marie is nie daar nie. Marie is nie daar nie, ek en Dries en die Frans en Floors, maar ons maak vier aan die kant, ons perform. Toe vader nou hoor hulle raas, toe dink hy die houtkop is nou hier en hy gaan nou, hy wil hardloop hier af. En toe hy daar kom, toe sit hulle twee in die donker in die badkamer in die bad. En jy weet, en vader soek toe die riem. Niks anders. Maar Marie kom er weer huis toe. Toe sy nou huis toe kom, toe is vader daar en Marie soek sommer net, wat net vir Marie onderdeur. En sy sê, gaan roep vir Dries. Maar hulle twee het ook Nou is ons ook hier, ja, ons is nou hier, nou gaan Dries raak weg. Ek weet nie daarvan nie, want ek is te besig. En later, en terwyl nou so besig is, sien ek hier loer het om die koos, om die jas by om die hoek. En hy sê, vader roep jou. Ek sê, jong, wat gaan aan? Hy sê, moenie my vra nie, vader roep jou. Wie sê dis jou Dries? Dries, hy stap hier by die kombuis in, en toe nou so in die sitkamer kom, sit vader hier langs die sideboard. Ja. Op hierdie stoeltjie. Bybel op die skoot en die riem lê hier opgerol. Nou vra vader vir my, waar kom jy nou vandaan? Ek sê nee, maar ek is hier langsam op die koers. Maar ek sê vader, maar as jy dan nie, moet jy dan nie na die kinders kyk soos. Vader vra vir hom. Vader vra vir hom, waar kom jy nou? Jy vra vir my, wat gaan nou aan? Ek sê, hulle het vir ons hier gelos. Maar vertel van haar. Wag, dit is nou vader sê nou my vader sê nou Ons hier gelos. Vertel hoe staan hulle toe op die groen bankie geskreef? Ja, nou staan daar so 'n groen bankie, 'n klein groen bankie wat die voete so staan. Staan jy by die venster uit te kyk. Hy sê vader, jy het mos verantwoordelikheid hier. Laat ek eens vertel die storie. Vader wys vir my, net so van instap daar, die badkamer. Ek sal nooit vergeet, die badkamer se deur was nog donkergroen. En nou staan die bad mos op hierdie kloupoot, jy weet hierdie kloutjie. Ja, en ek dink dan by myself, maar vader vir my baie onredelik, want ek weet nie eens dat hulle weg is, want ek is van vroegmiddag af besig. Ja, want ek nou aan die gang is. En toe ek nou aan die ander kant vat, het vader nou die riem so stadig en so getrek, jy weet, nou trek vader aan die kant af, en ek nou hier voor. En julle wat oor het om te hoor, luister 'n bietjie wat. Nou moet ek aan die ander kant van die bad vat. Vader staan met die rug naar die deur toe en vader lê in. Die broer, hy slat my, dit is my smaak, ek krimp in mekaar. Maar nou dink ek aan myself, kyk, vanaand huil ek nie. Ek het ook al groot geword. Mami het nooit daarvan. Mami is nou buitekant, mami staan buitekant die deur. En as die tweede, dan maak ek net so. En die derde, dis sy vader, jong, jou nek is dik. Ek sê, vanaand slaap totdat jy begin huil. Die vierde, toe dink ek wel, nou moet ek hier tussen vader se bene deur. En ek is sommer by die toilet, nou staan ek so, my vader vat my so hier deur. Staat my sommer van bo af. Nou, hy, nou klop mami aan die deur. Nou sê mami, ou vadertjie, jy slaap mos nie aan 'n donkie nie. Nou sê mami, vader, mami, gaan kamer toe. Ou nooi. Ouma. Ou nooi, gaan kamer toe. Gaan kamer toe, maar nie in die deure klop. Nou stap vader terug, die riem, sommer riem op die toilet neergesit. Nou sit ek hier tussen die toilet en die bad. Nou heilig. Onthou jy, ek en jy gelag. Was julle vier of vier nog in die bad? Hy is nou in die kamer. Suster, hy is nou in die kamer. Ek gaan rof hier binnekant. Nou sê vader my, jy moet ophou huil. Dan maak ek net so. Dan sê vader, hou op snik. Maak ek so. As ek klaar gehuil het, dan sê vader, kom so kom en sê vader, hy slaan my mos nou nie omdat hy Nee, maar nee, kom maar, Hy volg mooi storie hoor. Hy sê nou te klaar met vader, en ek gevat en gesoen, is alles is nou oor. En nou gaan ons kamer, nou ek nou hier by die deur uitloop, nou is ons buitekamer hier, Driesveld daar. Die staan die smitte net so ry as die teen die draad. En hulle wil nou aangaan, wat gaat hier? Almal huil. Sê nee, ou broer, die deur loop aan, ons bloed loop op hom. Nou is alles mos vir vader sonde. Jy mag nie eens na het, want hy het ons op binne gebly, nou kry ons een keer 'n maand die roomysies wat vader gekoop het op besoek. Ja. Maar hy is nou in die bad, dan kry ons elke keer 'n roomys, een keer 'n maand vader kry. Nou daar is hy by die soen, dan sê vader, kyk soontoe. Soontoe, kyk soontoe. Nou kom speel die Amerika Rand die koek en daar, maar jy weet, as ons Amerika Rand sien, die ouens kom van Portugal af so. Fort Nolle. Fort Nolle. Nou mag ons nie. Ja, nou mag ons nie so toe gaan nie, want as die Bybel is los. Dis 'n goeie storie. Maar nou heel aan. Ja, hè? Nee, jy mag nie meer Rand nie, dis wat van die mense wat van vader. Amerika Rand. Ja, ek dink aan daai wiele. Malle meule. Met die diere. Sirkus. Ek in Dries die kamer, want ons nou klaar gebid. Hy het laas rond, nou sê mami, hy moet met ons. Sirkus, Elie. Nee man, Amerika Rand. Amerika Rand. Wat sê vader? Nee, nou bid ons nou almal man. Kyk, ons bid mos nou so, maar toe ons nou by hom kom, nou kan hy mos nie bid nie. Nou bid ma met hom saam. Nou moet hy elke ma aanbid. Nou kyk hy net so vir ma so. En ma moet dit bid. Nou het ons almal klaar gebid. Nou weet ek en Dries, Ons kry nou vanaand elkeen 'n halwe lemoen of 'n appel of 'n ding kry ons. Nou die kan ons lê nie, maar ons gaan weer keraan. Ons het klaar plan. Klaar, ons klere hang in die bloekombome hier buitekant. As ons daai wielietjies vat, jy speel mos die vensters op en daai wielietjies draai. Dan weet ons vader gaan nou bid en as vader klaar gebid dan is hulle weg, dan is ek en hy op. Dis laat nag. Maar ons hou toe nie rekening met nou dakskoene kom nie. Jou armpie, jy het nie knekel nie, die arm swaai sommer so agter by hierdie, ek het nie knekel, hy is net so vorentoe. Nou het ek en Dries ons klere in die bloekomboom opgelei, nou is ons hier tussen die bosse, ons gaan nou Vertel hom, Amerika Elie, round. vertel hom. Gaan Amerika round ry. Ja. Nou kos dit daai tyd maar omtrent 5 sent, 6 pence om te ry op enige ding. Nou is ons daar rond, ons het ou geldjie want ons sny mos heeldag en serve en werk op tussen die mense. En toe ons so daar big wheel en die goed ry, toe sien ons hier kom 'n spinnekop verby. Hy is ook hier tussen Amerika round. Maar hy kom nie kerk toe. Ons het nou die aand laat, ons vader het nie agterkom, ons is weg nie. En seker so 'n week of 'n maand daarna toe gaan sien vader nou vir die ou dakspinnekop. Hy moet nie so vol dat kerk toe kom. En toe hy nou so kom, toe sê hy, pastoor, jy praat van ek moet nie kerk toe kom, weet jy waar is jou kinders? O, hemel, ja nee. Hulle ry Amerika round. En dan kom praat jy met my wat jy die Here wil doen, ja, hulle met die Here doen. Dis Amerika round. Ja, die Amerika round se groot saal. Nou kom, moet die Gert hulle kom op vakansie. Ons mag nie radio luister nie, daar is nie radio nie. Maar oom Plastic, wie is het op die koers? Wie het 'n radio gehad? Dis die hier. Nee, my kar het 'n radio. Nee, oom Plastic het 'n radio gehad. Oom Du Plessis. Du Plessis. Ja, Du Plessis, my kar het ook 'n Die radio. waterfiskaal. Dan gaan luister voor die 6 uur in die aand gaan luister jy nuus, stap ons saam. Dan sê hy, moet jy maar net 'n bietjie sit, soos dit kan boeremusiek luister. Ons mag nie boeremusiek luister nie. Nee, sonde. Sonde. Ja, en as ek nou saamloop, dan mag hulle loop, anders mag hulle nie Anders loop. mag ons nie. Nee, dan sal hy nie ry. Nou dink ek aan die storie toe hulle die bank hier eers het. Ons gaan swem vroegoggend saam met Boetie. Deel 4. Ja. Want ons het so 'n tube, dan stel ons die net in die aand. Kan jy onthou? Ja. Dan stel ons die net in die aand oor die rivier. Môreoggend voor ons skool toe gaan ek en Soos. Ja, koud, donker, die mis trek ons. Ja, dan gaan haal ons gou daai tube en ons gaan haal die net uit en ons haal die vis uit. Was daar 'n paar visse? Ja, springers. Ja. Springers. Hy moggels en allerlei moddervisse, maar as springers. Wat ons vis ook. Hoor jy Boetie, maar onthou julle hoe het ons daar in Wellington in die berghoekies gaan swem? Ja, Daar onder. ja, daar die. Daar by die sluis. Ja. Daar by die so 'n muur, by die muur ja. Maar ons het so gaan swem toe Boeta op honeymoon was. Ja, ek kan nie daar. Sedgwick, daar onder by Sedgwick. O ja, dis reg, dis reg. By Sedgwick. Dis reg. Ons gaan swem. Toe was ons ook daar toe hulle op honeymoon daar in Wellington kom. Ja. Jy het saam met hom Kowie hulle ons gekom. Ja. In Wellington. Toe het ons daar geswem. Lensia saam met ons in daai water. In die bergrivier se water. Hy het so moet nie nou kan nie. Maar daai Wellington se swem, Boetie, onthou jy daai Wellington se swem? Dit was allemaal lekker swem gewees daai. In die bergrivier. Skoon water. Onthou Boetie? Nee, maar nou wil ek nou eers vir julle my stories vertel op Transvaal. Nou het vader het 'n petrolpomp hierdie wat jy so pomp, dan is het nou so. Nou moet ek vir Soos en Dries moet ek oppas, want as hulle loskom, hardloop hulle vir die petrolpomp. Dan pomp hulle nou daai ding vol petrol en hulle mag nie dit doen nie. En ek kan hulle met niks anders in die huis hou nie as met ek moet speel. Nou gee vader het nou vir my gitaar gaan afhaal daar in die winkelrak. En ek moet nou sing en speel en hulle twee moet saam sing en speel. Ek moet hulle in die huis hou, want as hulle uitkom, dan gaan pomp hulle die petrol. En toe ek weer sien, toe is Dries weg. En ek los die gitaar en ek hardloop. Hy het mos 'n tand hier so wat so wit merk het. En toe hy sien ek kom, toe hardloop hy net hier na die pomp toe en hy gly op die winkelstoep en hy val hierdie tande van hom almal af. Dis hoekom hy daai merke hier het. Dis nog die melktandjies. Ja, voor was hulle toe melktande. Melktande. Toe val hy hulle almal af. Oeh, toe het ek hom slaag gekry oor daai dag. Voordat ek hom laat uitkom. Maar kyk, dan kan sit er nog wat die petrolpomp nog so, lyk so 'n muurtjie gaan. Ja, dis maar op daai muurtjie. Ja, op daai muurtjie ek gaan sit en maak om sy brein, jy ry my voet raak. Ek sal tot vandag toe, ek het al baie dae gewonder. Jy wonder nie. Kan ek ys? Maar hoorie, maar daai jare, So by die vonkel, ja, ek hoor my verkeerde vloek. Daai jare, ons grootste bangmaakstoel is Pieter Boom. Ja, as hy aankom na hardloop ons. 'n Pieter Boom. Ja. Hy het daar in die berge gebly. Ja. Ek kan onthou, onder die kantoor het vader ons 'n dadelkus gehad, weet jy? 'n Dadelkus. Tekens. 'n Tekens of 'n dadelkus, daar gaan wegkry. Ek kan onthou, ek het eendag baie lank daar gebly. Maar hoor hierso, nou terg Frans my so. Frans terg my verskriklik. En as ek nou huil, dan kry ons al twee pak. En eendag is vader mami weg en ons twee is alleen by die huis. Nou het hy 'n manier dat hy kielie my. En hy hou nie op voor ek my nie nat gemaak het. En ek kom los op een of ander manier en hy hardloop. Nou kyk, voor die deur was 'n tuintjie. En agter die tuintjie was die bokkraal, die bok wat ons gemelk het. En die toilet was daar. Niks, bokse toilet. Maar ons is nou, ek jaag hom nou. Ek jaag hom en ek het net so 'n klip wat ek hier opgetel het. En hy hardloop en ek agterna en toe hy so oor die hek spring, oor die draad spring van die tuintjie. Toe gooi ek hom met die klip en gooi teen sy kop. Daar lê hy, hy is nou dood. O, hy is dood. Frans is dood. Frans, ek gooi met dat klip. Want hy het my so geterg. En vader en mammy is weg en hy is dood. Maar nou hou hy hom dood. Nou lê hy daar, hy is dood. En ek huil verskriklik, maar hy is dood. Hy is dood. Ek sien hy is dood. Hy is asem. Hy is nie asem, hy is dood. O, hy is dood so. Ja, en ek hardloop en daar so 'n lampet. So, ja, so 'n wit lampetbeker. Hy lê by die oor stoptyd. Maar hy is nie miskraal in die bokkraal lê nou. En toe ek nou die lampetbeker, ek gryp die lampetbeker vol water en nou gooi ek hier so in die kraal waar hy lê, gooi ek die hele lampetbeker water op sy kop. En dis nou pure mis, toe kom hy nou kom sy by. Toe kom vader nou by die huis, hy het 'n knop teen sy kop. Nou sit ons aan die etenstafel, ek sal nooit vergeet nie, ek het hier by die kop van die tafel gesit. En hy daar langs aan. Nou sê vader, ons moet nou afmaak. Nou, ons is kwaad vir mekaar. Vrede kom in die huis. Nou vrede kom, ons moet nou afmaak. Suster, jy moet nou vir Boeta gaan soen. Ai, vader sê, as jy nie vir Boeta gaan soen nie, kry jy pak. Boeta, jy moet vir suster soen. Nou sit ons sit nou daar, die een wil die ander een om verskoning vra. Ek weet nie meer wat gebeur het of ons te om verskoning gevra het. Maar ek het nooit weer vir hom met 'n klip gegooi nie, want hy was dood. Die water het hom lewendig gemaak. Ek moes so vir suster, ek moes so vir Broekner gesien het. 'n Polisieman het 'n kraal aangekom met 'n perd. Maar brede polisieman. Ja, die meneer met die veldjie. Ja, maar hier, hulle het nog hierdie groot helmets gedra en daai manne, jy weet, ek het weggehardloop, ek het daar onder naby die rivier gaan wegkruip vir die res van die dag. Met daai polisie, die brede polisie. Hoor hierso, ek gaan vir Kobus nou vertel hoe hy doof geword. Hy sê hy weet nie presies hoe hy doof geword. Hy weet iets, maar hy sê hy weet wat nie. Vertel hoe Kobus doof geword het, want hy sê vir my, hy weet 'n bietjie, maar hy weet nie presies nie. Jy was omtrent 5. Jy was 4 jaar oud. Ja, hy was 5. Dis reg. Nou maak nie saak, 4 of 5 jaar oud. Vader was die pastoor in Koekenaap. Maar hy baie ver het hy gery met die kar om mense te besoek wat in die gemeente was, maar wat ver gebly het, op plase gebly het. Ek en jy saam met vader en mammy gery na die plaas toe, plase oral gery. Toe kom ons by 'n groot plaas waar ons gebly het op die plaas. En vader het al die mense genooi, al die ander plase, die mense genooi na die huis toe. En in die aand, elke aand, het vader daar by die mense in die huis kerk gehad. En ons het daar gespeel. Die huis het 'n groot stoep gehad, stoep gehad. En het sulke pale soos hierdie, sulke pale soos hierdie. Sulke pale het hy buitekant gehad waar die Wat die afdak, die veranda gemaak het. En van die stoep af na die hekkie toe het eysterpale, so eysterpale, paadjie, met 'n paadjie wat na die hek toe geloop het. Hy het so penne, ja, hy het so penne gehad wat so gestaan het wat die paadjie gemaak het. En jy het 'n karretjie, daar was 'n karretjie gewees. Wat jy klim op die karretjie, dan trek jy die karretjie, twee wiele, dan trek jy die karretjie. Toe speel jy met die karretjie. En die karretjie se wiel hak agter die paal, so agter die paal. En jy ruk die karretjie om die wiel los te kry. En hy kom los. En jy val agteroor. En toe val jy met jou stuitjie, die stuitjie van jou, val jy op daai pen. Op daai pen. Maar vader hulle het daar op die stoep gesit en hulle het gesien. En toe hardloop vader na jou toe. En jy was goudgeel, geel in jou gesig. En daai nag, jy baie, baie, baie siek geword. Hy het nie in koma gegaan. Ja, hy was nie. Ja, jy het baie koors gehad en jy was in 'n koma. Want jy het harsingskudding agter en breinvliesontsteking gekry. En toe was jy in 'n koma, bewusteloos. Daar was nie hospitale nie. Daar was nie verpleegsters nie. Daar was nie dokters gewees nie. Maar daai oggend, voordat jy geval het, was daar so eentjie op dieselfde plaas, was 'n klein sinkhuisie, waar 'n ou tannie gelê het, wat kanker gehad het in haar maag. En vader het die Bybel gevat en na die tannie se huis toe geloop. En daai tannie was besig om te sterwe. Sy het nog 2 of 3 dae gehad om dood te gaan. Niks kos het binnekant gebly nie. Toe het vader die Bybel gevat en vir haar gelees uit die Bybel en vir haar gesê dat die Here kan vir haar gesond maak as sy haar hart vir die Here gee en glo. En sy haar kop agter, hier agter, was deurgelê. Haar agter die vel was stikkend geweest van wat sy gelê het. Het baie lank gelê. En sy het gesterwe. En toe bid vader, dieselfde dag, die oggend, bid vader vir daai tannie. En daai middag, dieselfde dag, toe val jy. En die aand was jy toe baie, baie siek. Baie siek. Jy was bewusteloos. En daai aand, toe sê vader, toe hou hulle kerk in die huis. Toe sê vader vir die tannie, dat as sy glo, sal sy vanaand by die kerk wees. En so voor die diens, toe vat vader die kar om haar te gaan haal na die diens toe. En toe hy so eentjie gery het, toe kry hy die tannie langs die pad. Toe loop sy. Toe kom sy kerk toe. En ons het op daai plaas gebly vir 2 weke. 14 dae wat jy weg was. Vader het vir 14 dae niks geëet. 14 dae het hy vir jou gebid. Elke dag. Elke dag het hy vir jou gebid. En hy het niks kos geëet nie. Na 14 dae, toe maak jy jou oë oop. En vader praat met jou en mami. Toe sê jy vir vader, jy kan niks hoor wat hy sê. Ek kan niks hoor wat jy sê nie. Maar toe jy gesond geword, beter geword. Jy kon nie loop nie, jy kon jou bene. Ja, alles was lam. Jou bene, jy kon nie loop nie. Jy was soos 'n babietjie. En ek kan goed onthou, toe ry ons terug in die kar Koekenaap toe. En jy het op mammie se skoot, het jy op kussings, het jy gelê. Het ons huis toe gery. En so hy sê, daai tannie wat vader voor gebid het. Ek was nou laaste, want het September maand, aan preek, op Nolan. Toe ek in die kerk besoek sy daar, lewe nog altyd. Dat sy baie oud wees hier. Baie oud. 85, 89. 85 jaar oud. Maar sy leef nog vandag. Sy gaan kerk. En sy gaan kerk. Een keer in Willemsentrum, sy gaan kerk. En toe het jy geleer kruip. Jy het geleer soos 'n babietjie, geleer kruip. En later het jy opgestaan teen die stoele vasgehou. En op 'n dag het jy onder die kombuistafel deurgeloop. En toe staan jy op. Nee, dit is Nee, hy het op die stoel op daai tipkarretjie gesit, toe val hy mos agteroor, toe val hy sy hele kop oop. O, jy het op 'n karrie, Marie sê wat gebeur het, jy het op 'n karretjie gesit. Ja, dit is twee, Ja, die askar. Ek het hoor, dis reg. En toe kry jy net so 'n groot knop agter jou kop, so eier. En toe, op 'n dag, Hulle het hom oopgesny, toegewerk. En al daai goed uitgedruk. Hulle daai eier oopgesny. En al die goed uitgedruk en goed toegewerk. En toe op 'n dag, toe kruip jy, onder deur die kombuistafel. En jy staan vinnig op, opgestaan, maar jy kon nog nie goed loop nie, jy het nog geleer om te loop. Toe kap jy die kop teen die kombuistafel, teen die kant van die kombuistafel. Weer oop. Toe is hierdie hele sny weer oop. Ek dink, ek weet nie of dit waar is nie, maar Marie. Kotie is die man. Kotie, Broekner. Nee, ek weet dit. Broekner. Marie, onthou jy, ek praat van Marie. Ek wil jou storie van Marie vertel. Ah, eerder nie. Net nie daar. Onthou jy, daar by Koekenaap, die garage, was ons daar. Ja, bo. In die toilet. Ja. Waar was Ja, ek weet dit nie. Ja. Groot gat. Maar nou vandag. Nou. Hy is 60 jaar oud. Bang! Bang! Die gat val maar. Nou. Ons moet maar by die kar. Hoe moet jy Vat bang tot by die huis. Niks van die toilet, en ek gaan nou nie alleen Ja, op, want hy moet saamloop. Jy is te bang, hy moet nou nog die huis toe. Nou luister. Nou wil hy toilet toe. Ek moet saam. Ek moet saam. Nou, Marie. Dis jou sussie wat nooit meer is. Die toilet, koerantpapier. Hoe het jy met die storie lyk? Nou sê Marie vir my, Is ek nou moet nog so saamloop. Nou nog. Broekner nie, maar Marie. Nou loop ek moet saamloop. Want niemand, hulle is te groot. Hulle is hy skaam. Maar ek is Jy hoor kleur uit die storie in. Klein, ek is klein. Lees so klomp Ek is nie bang, ek is nie bang. Hy geniet dit hoor. Ja, kom. Nou sit ek buite. Ek sit buite. Nou hoor Ons sit nou by die toilet. Dis nou by die toilet. Die deur is toe, hoor maar. Ek hoor. Wag, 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 die ding. Maar nee. Ek sê wat nou? Ek sê moenie loop nie. Ek kom. Nou dan. Maar hy sit in die toilet te knaap. Hou aan. As Ja, dit is buite toilet. Dan maak ek of ek nie gehoor het. Hy onthou toe ek met toe Marie kom my by gestaan. Hey, hier op die mark met die snap jou kamer. Jou kamerbed. Hy het so gesê. Ja, hy het so gesê. Ja, nou Jou kapper. Waarom Susanne sê vir my jou kapper? Ek onthou dit. O God, o God, o God. Presies so. Marie, wat die slag gekry het, dan sê sy, o God, o God, o God. Gaan erop. Luister, wat maak jy? Tannie moet ook op die movie wees. So some way or another. Wat is dit? Ek hoor jy was so moeilik geweest met hulle daai tyd hier is op Wellington en daar. Ek kan nie die stories onthou nie. Wat hy lieg die helfte by, kom ek sê vir jou. Ja, Nou is hy lieg. Nou is suster. Sy is nou die amptelike in Wellington. Nou sy is die Nee, wat weet hy? amptelike. Sy is die hoof of net onder die hoof van die Sondagskool. Maar sy is die hoof van die tonele. Ja, Kotie. Opvoerings. Ja. Opvoerings is sy die hoof. Ja, maar broer, ek speel al Hy is die die man met die talent. Nee, Ja, jy het die talent. Ek speel van Josef af deur tot by Pilatus. Dan gaan ek weer. Ek trek net uit as ek weer na ander ding kom. Maar broer, ons oefen maande. Maande oefen ons. As ons by die huis Hoor jy, kom, Alexia? Ons het ook so geoefen. as ons by die huis kom, vader, hierdie mannetjie, Hy wil nie. hy wil nie, hy het nou geso en hy het geso en hy het kry nou hierdie vir my dit gesê en ek is nou moeg met hom gesukkel. Sê vader, hier kom. Nee, sê vader, wat is dit? Ek hoor hierso, dan ek, maar vader, ek het mos, dan sê hy, mos. Mos, ja. Dan wag ek kamer toe, dan kyk jy op die hangkas. Is die riem. Haal hom af, hou jy hom by jou. Dan laat sit vader vir my daar 'n kwartier na 1:30 toe of langer. Ja, dis 'n bloos kyk. Sit jy met daar so, want jy sit te kyk nou diep. Jy sit te kyk. Dis nou die galgdood. En jy wag nou vir vader om te kom. En nou broer, ek jou dit vertel, dan is dit nie speel Abraham so goed nie. Hy sê jou vas wat hy weer met jy. Hy dan trap hy in sy spoor weer, weet. Dan kan ek nou maar enige ding met hom doen. Dis nou jy toe. Ja. Ja, dis nou ek Nou wat gaan werk sy kla. vir Galix na Wellington. Nou het sy fiets gekoop, sy het 'n fiets. Jy nou gesê geword, ja. Grand ene. Sy het fiets gekoop en dan het sy so 'n pink plastic is nou hier agter oorgetrek. Ja, ons het mos die wye rokke gedra dat nie die speke ingaan nie. Dat die rok nie in die speek gaan die pink. Ai man, ek wil hom graag daai fiets ry. Nou moet ek gaan melk haal. Dis nou net hier al ons melk. As ouses daar kom in die kamer eers toe. Ja, nee, jy het nie daar. Die deur is Ja, hy mag nie aan die klop. daar buitekant. Ja, Ons het so stop groot nee. geword, jy klop. Nee, jy mag nie inkom of so nie. Jy staan buitekant, sy het nou net hier as jy inkom die eerste kamer. Ja. Daar by die deur, dis haar kamer. Staan dit terug. Ja. 'n Suster. Wat is dit jou? Wat wil jy nou hê? Sy suster, ek net vra of ek hierdie fiets kan leen nie. Ek wil melk haal. Hy wil so graag die fiets ry. O broer, daar is dit mooi praat. Nee, dis mooi praat. Dan kry jy hom dan. Kry ek hom. Hy kyk nou vir die storie, hè. Dan nog die storie vertel van Paksa van Traval. Nee, Nee, vertel hulle daai storie van die bakkie. Boeta, vertel die storie van die bakkie. Voor stap. Hoe kort sê. Kyk, ek sê hier sê. Nou gaan vader Ai, sy daai. huis besoek. Nou loop ek Ai, en sy jy daai doen. loop daar rond. Kyk sy vir my. Ja, O, daai trek nog. los, los. So groot sinkstoot. Stoot. Dankie sus. Maak die deur oop. Buite. En die papa gee vingers hoor. Vader vir ons messe gekoop. Best. Best op sy naam. Best. B-E-S-T. Ons het gesê, baas, ek sny treurig, tog sny ek blik. Biltong moes jy gesê. Biltong. Blik is mos aan die naam terug. Ek sê vir jou, tog sny ek biltong. Jy moet oppas vir daai bys. En so is. Ek het maar nie geskryf. Die kar. Nou, wie was nou by hom? Wie was by jou? Net ons Hulle twee. O, hulle? Het 'n huisbesoek. Vader bid binnekant. Vader en hy. Ja. En hy steel toe. En hulle steel. Ja, hulle twee vader by huis besoek. So is dit nou. So hierdie Ek en jy het nog nie tot bekering gekom. Ek het lank. Ons was ongered. Ons was sondaars. Ons was sondaars. Ons was verlore sondaars. Ek is verlore. Ons het nog gesteel. Waar steel hom? Jy het gedrink, maar ek het nie. Hy sê jy gedrink, maar ek weet nie daarvan nie. Hy sê hy het gedrink, maar hy weet nie daarvan praat. Bietjie soet. Biltong. Hy het toch oor die biltong geproe toe. Ja. Ek het nie geloof. Ons kan nie hoor nie. Nee, hy het net met Kobus gedoen. Bære. Klomp biltong. Bære. Die kar. Onder die sitplek. Vader kom roep vir ons, ons moet kom vee drink. Kom sy huis. Drink en kom vertel vir Vader. Verlede week het een van die ou donkies blind geraak. Hy sê die biltong op gaan gee dit vir die volk. Blinde donkies. Jullie, sê vir hom, jy het nie julle vingers in julle keel gesteek, jy het die donkie se stert in die keel gesteek. Hy sê kom ons nog maar nie daarvan praat. Wat gebeur daar? Nee, nee, pot. Ek gaan maar te bly. Nee, ik heb voor de brood, maar het is lekker. Weer het lekker. Maar ik heb eigenlijk lekker koos, maar het is het holocaust. Holocaust. Hulle het die biltong by skool gaan uitdeel die volgende dag. Ja, ek sal nou die arm kry en hy Wat het nou te sê gekry? Nee, die vrou die. Ja, die vader is net voor in die kar. Ja, toe maar daar is 'n terug. Mama sal nou vir jou ander kos gee. Waar is ons nog bors gesny? Dis die bordplek. Op die trappie, pas op. Trappietjies. Ou, so jy moet kyk. Poepies, jy moet kyk op. Jy moet kan nie met my sê. Ons het al nog 'n stukkie kry. Water moet baie lekker, né? Kom vra vir weer. Nou wanneer ry jy nou kunstgebied toe? Wanneer? Kom jy terug. By al die pad nog. Op die een of die ander. Ek het net 3. Ja. Ander vriendin van my sê ja. Ja, my hele familie. Ja. Waar is jou boodskap? Ja, dit staat. Maar kap 10 km. Dit is jammer dat julle nou soms so haastig is. Ja, maar julle gaan Maar nog die huis, maar ons hier die huis maar. Ons sal volgende keer beter wees. Dat was goed. Hele tyd die ouens sê, hulle dink nie die pad van Sophie weg is die hele man. Ja. 600. Ek weet nie, as jy nou daar waar die Steenbokskeerkring daai baken is, nee. Ja. Dan ry jy mos daar tussen daai swart en weer bo. Net aan die kant, dan is die brug weggespoel en net die brug aan die kant die tonnel verby. Aan die kant die tonnel. Ja, maar dan moet jy maar anders onderom ry. Waterpoort. Ja. Voordat my goeders klop, kan jy ook nie ry. As jy verlede Vrydag is. Julle kan maar loop waar julle wil, ek gaan met julle af. Oui. As oukie nou saam met André gewees het, ook al by julle is die Wilson oukie. Henry Wilson. Ja. Sy pa was daar oor die Wilson Brewery daar in die tyd gepraat. Hy sê lyk my die Facebook, hy was. Ja. Maar hy sê wakkerman. Billy, dis Billy. Billy. Ja, Billy. Wie? Sy pa. Sy naam is Henry. Ons is seun wat in ons omgewing. Hey. As jy klaar hier. Dankie sê dat ons vandag hier kom hulle geriewe gebruik en saam met ons kom kuier hier so. Ons sê vir baie dankie, hier is mense wat maar gereeld hier kom en hy sê vir die mense wat ons beloof het, die wat ons sal een keer in 'n jaar kom. Ons is elke derde week hier. Net een keer in 'n jaar kom. En ons het vandag gereël op baie kort kennisgewing en ek dink nie ons is te min nie, ons is ten minste al 8. Al 8 die kinders is hierso. Waar is Boeta dan nou? Hy gaan stap seker. Nou, ons moet seker maar vir Boeta kry. Ja, ons moet ook goed. Ons moet 'n troue hou hier. Ja, vra jy wat weet. Nie sommer nie. Die was net verby. Ja, ons sal nie sommer. Ons kan so op een tafel vir jou.